Goeiemôre, naam is Andrei van Heerden, werk vir Rovic Leers. Ons gaan vandag speak met julle gesels oor ons Quicke, reeks van laaigrawe. Almal sal al buite weet, groot prioriteit is om met enige laaigraaf werk is altyd natuurlik visie van die kajuit af na dit waarna toe jy mee werk of waarmee jy besig is. So as jy louter so van die kant af kyk, sien julle die naam self Quicke. Quicke spreek boekdele oor die hele patent agter die louder self. Ons is 'n vinnige aanhegmetode, dis waar die naam vandaan kom, natuurlik Quicke. Die laaigrawe self kom uit Swede uit. Die manne vervaardig so enigiets tussen 25 en 30.000 laaigrawe 'n jaar. So hulle is uit en uit die markleiers wat dit betref. Maatskappy self is gestig 1949, so hulle is baie sterk in hulle produklinie self en spandeer 'n geweldige hoeveelheid geld aan produknavorsing en ontwikkeling natuurlik. As ons 'n bietjie nader stap, sal ons sien die beam self is nie 'n gewone standaard reguit beams nie, hy het hierdie kenmerkende kurwe in. Daai kenmerkende kurwe is daar om so lig as moontlik te maak, maar alhoewel so rigied en so sterk as moontlik ook te maak. Ons aanhegtingstukke wat ons daar uit op die knie self en onder is gekaast of gegoot, so hulle is baie hoër dienslewe op hulle as wat jy op jou natuurlike standaard soliede staal laaigrawe sou gehad het. Die reeks self gaan jy kry van 'n 3 af wat op omtrent 'n 40 kW trekkertjie monteer al die pad op na 'n 8 toe wat 'n 200 kW trekker is. Onafhanklik van watse trekker jy het, daar gaan definitief 'n louder wees wat pas op hom. As ons kom by die aanhegtingstukke wat hier voor is, sal julle maar nou sien ons het oor die 50 verskillende aanhegstukke. Dit is nou alles wat behels van grondverskywing, kuilvoerhantering, baalhantering en dan natuurlik jou hoë volume bakke ook as 'n man bietjie mis wil rondskuif of kalk of daai tipe goedjies self ook. Ons laaigraaf self, al ons pype en ons hidroliese en ons elektriese komponente word binne in die beam self geplaas om soveel as moontlik visie van die kajuit af nog steeds vir jou te gee. En dan sal julle maar hier voor ook sien, soos ons nader wil stap. Hierdie boks van al jou controles is jou soft drive, jou elektriese funksies, jou weegselle, alles. Hierdie manne van Quicke vir ons teruggetild en natuurlik bietjie laer op die louder self ook gesit, juis weer eens vir visie van bo van die kajuit af, laat jy makliker na jou aanhegstukke toe kom. Fisiese aanhegting van jou monteringsstukke is 100% outomaties. Jy trek hom net uit, sit hom op sy posisie, ry in die aanhegstukke en as jy hom optel, hoor jy nog as 'n kenmerkende klank daar van bo, jy hoor daai klik en dis waar die Quicke naam vandaan kom. Dadelik aanhegting. Die valveblok self het die manne van Quicke vir ons so klein bietjie verbeter. Ons vorige modelle het 'n baie meer meganiese aanhegtingstuk gehad wat 'n lang lewe gehad het, maar nie so lank so wat hierdie valveblok huidiglik is nie. Groot voordeel van hom is dis 'n eenvoudige trek van die knop. Ja, kom af. Haal ons pen uit en jy ry uit jou laaigraaf uit. Geen boute wat moet losgemaak word nie. Dis 'n vinnige op, vinnige af assembly. Dis 'n 1 2 3 geval daai. Die louder self, daar's so 18 verskillendes in die reeks. Jy kry die S wat meer jou standaard model is, jou M wat hierdie huidiglike swaardiens is en natuurlik jou L wat beteken longer. So hierdie boonste beam van hom is aansienlik langer as jy dan nou 'n trekker het wat 'n voorste 3 punt ook het om nou spasie te maak vir daai addisionele lengte wat hy vorentoe moet kan optel. Huiserkapasiteit is enigiets van die 1.4 na 2.7 ton. Dis natuurlik wat hulle van praat op sy front pivoting point. So dis op sy verste punt kan hy daai maksimum hoeveelheid gewig dra. Nou natuurlik, Sweedse kwaliteit het Sweedse tegnologie wat gepaard gaan met mekaar. Ons het die Q-companion nie wat met behulp van die weegselle voor in ons louder self vir ons kan aktief weeg. Jy kan nou met jou Q-companion saam met jou joystick kan jy dan ook vir outomaties stel hoe laag jou louder moet optel en natuurlik hoe hoër op moet optel. So dit raak 'n eenvoudige druk van 'n knoppie vir sak, druk van 'n knoppie vir optel. En hy gaan elke keer terug na sy outomatiese hoogte toe. Ons kan op die joystick self ook, as ek hom so 'n bietjie so draai, sal julle sien dat die knoppies 100% programmeerbaar is met 'n derde, vierde funksie en natuurlik die opsionele skitfunksie ook. As jy nou 'n ding soos grondskuif of kaalskuif en jy wil hy laaste bietjie uit jou bakkie kry natuurlik. Die hele louder word hanteer met een vinger. So dis heel gerieflik en is heel eenvoudig. Maak dit so gerieflik as moontlik en dan natuurlik so maklik as moontlik om my volgende implement te